Goeiedag julle en welkom by Afperiode. Vandag het ons 'n wiskundeles en ouens, ek kan nie meer beklemtoon hoe belangrik hierdie wiskundeles vir julle is nie. Weer eens, graad 1, 2 en 3 is meer as welkom om na hierdie les te kyk. En ons gaan kyk na groter as, kleiner as en is gelyk aan. Nou hierdie is nogal 'n probleem wanneer dit kom by lesse en die verstaan van hierdie konsep. Baie kinders verstaan dat as hulle 'n K kan maak met die simbool, dan is dit die kleiner as teken. Ek wil asseblief hê dat julle daai konsep, as dit vir julle geleer word of as dit vir julle gesê word, asseblief uit jou kop laat gaan, want dit is glad nie die waarheid nie. Glad nie. Want ek as onderwyser kan die getalle omruil in 'n vraestel. Dan gaan jy nie 'n K kan maak nie en dan gaan jy nie daai spesifieke simbool op daai spesifieke plek kan gebruik nie. Die ding wat jy hier moet verstaan, is die groter kant van jou simbool wys na die groter getal toe. Ek sê altyd vir my leerders, die krokodil is baie honger, so sy mond wat oop is, wys na die groter getal toe. Hy is 'n vraat, hy wil nog hê. Hy wil die groter getal hê. So sy oop mond wys na die groter getal toe. Kom ons doen voorbeelde. As ek vir jou sê, sit vir my die simbool in. Kom ons kyk na die eerste voorbeeld hierso. Tussen 5 en 9. Watter getal is die grootste? 9. So my oop mondjie wys na die 9 toe. Reg. Kom ons kyk na die volgende voorbeeld. 21 en 12. Reg. 21 is groter. So my oop mond wys na die 21 toe. Kom ons kyk na 'n bietjie moeiliker voorbeeld. Ons kyk na 8 en 2 maal 3. Ek hoef nie noodwendig aan beide kante net getalle te sit nie. Ek kan aan die een kant 'n berekening sit en aan die ander kant 'n getal. Jy moet eers daai berekening gaan doen om te sien watter getal staan daar. So eintlik het ek hier 8 en 6, want 2 maal 3 is 6. 8 is groter, so die oop mondjie wys na die 8 toe. Kom ons kyk na die volgende een. 96 en 96. Die twee getalle is dieselfde. So ek gaan my is gelyk aan simbool gebruik om tussen hulle te sit, want dit is dieselfde. Kom ons kyk na 104 en aan die ander kant het ek 100 plus 4. Wat is 100 plus 4? 104. So beide kante het dieselfde waarde, so ek gaan die is gelyk aan teken gebruik om te illustreer dat albei kante dieselfde is. Sien julle dat ons nie 'n K moet maak of 'n G moet maak of niks van daai aard nie? Dink altyd vir jouself, die krokodil se mond wat oop is, wys altyd na die grootste getal toe. Of die grootste getal aan die linkerkant staan en of hy aan die regterkant staan. Die krokodil se mond wat oop is, wys na die grootste getal toe. Mag jy 'n wonderlike pouse hê en ek sien jou weer die volgende afperiode. Totsiens, julle.